My lewe sal nooit weer dieselfde wees nadat ek hierdie mindset change gemaak het nie. Meeste mense vra die verkeerde vraag. Hulle vra my, Albert, hoe word ek 'n miljonair? Hoe word ek ryk? Hoe bou ek wealth? Hoe kan ek my welvaart groei? Maar dit is die verkeerde vraag om te vra. Die regte vraag om te vra is, hoe word ek die persoon wat daardie welvaart kan bou? Hoe word ek die persoon wat 'n miljoen rand kan maak? Jy sien, dis verskriklik maklik om 'n miljoen rand te kan maak. As jy die persoon is wat 'n miljoen rand kan maak. Dink bietjie daaroor. Dink jy dis moeilik vir Elon Musk wat 100 biljoen dollar het om 'n miljoen rand te maak? Hy maak dit soos dit. So jy moet die persoon word wat 'n miljoen rand kan maak. Partykeer kan dit tyd vat om daardie persoon te word. En baie mense sê daardie persoon is 'n oornag sukses. Maar in my persoonlike lewe het dit my 12 jaar gevat. Vandat ek my eerste besigheid begin het toe ek 10 jaar oud was, totdat ek my eerste miljoen gemaak het op 22 om daardie persoon te word wat 'n miljoen rand kan maak. En toe ek eers die persoon geword het wat 'n miljoen rand kan maak, toe was dit vir my baie makliker om die volgende miljoen en die volgende miljoen te kon maak. Die geheim is, jy kan dit ook doen. Jy moet net die regte vraag vra. Moenie vra hoe kan ek die miljoen rand maak of hoe kan ek daardie welvaart bou nie. Vra eerder hoe kan ek die persoon word wat daardie welvaart kan create. En dit is die regte vraag om te vra. En ek sal nooit weer dieselfde wees nadat ek hierdie mindset change gemaak het nie.